Hallo almal, my naam is Annemarie van Eeden. Vandag het die woord Christen 'n vreemde konnotasie kry. Mense is skaam daarvoor. Hulle wil dit nie meer sê nie. Hulle wil nie daarmee assosieer nie. Hulle wil so half 'n generiese woord kry waar hulle oral inpas. Maar om 'n Christen te wees is om te staan vir iets baie spesifieks. Dit is om te glo in Jesus en die werk wat hy gedoen het, Jesus Christus. En ek wil dit doen. En of ek nou in Switserland is waar ek nou is, of ek in Suid-Afrika rondbeweeg, of ek by my kombuistafel sit met 'n vriendin, ek wil dit sê, ek wil dit deel. En ek hoop dat ander mense ook Jesus sal leer ken en hom sal erken as hulle redder, as die een op wie hulle kan staatmaak, as die een sonder wie hulle nie kan lewe nie, want hy is die skepper van die heelal en van die lewe. En ek wil vir almal vra wat Radio Kansel luister om te sê, hoorie, ondersteun hierdie projek, hierdie inisiatief. Unashamedly Christian. Ek doen dit hier uit Switserland en ek wil vir julle almal sê, baie liefde, baie groete. Kyk net hoe mooi is dit hier. Hier by die meer, by die berge. En ek hoop die mense wat hier verbystap, al verstaan hulle nie Afrikaans nie, wat sal vir my dalk vra, hoorie, wat doen jy, wat praat jy hierso, gaan ek vir hulle verduidelik. Totsiens.